Hi vriende, baie welkom by vandag se potgooi waar ons kyk na die evangelie volgens Markus. Die week kyk ons na les 6, wat die hart van vol is. En vandag se les vir Dinsdag 6 Augustus is die krummels vir die honde. Vandag se les handel oor Markus 7 vers 24 tot 30. Kom ons lees dit. En hy het opgestaan en daarvandaan na die gebied van Tyrus en Sidon vertrek. En toe hy in die huis gegaan het, wou hy nie dat iemand dit sou weet nie, maar hy kon nie verborge bly nie. Want 'n vrou, wie se dogtertjie 'n onreine gees gehad het, het van hom gehoor en gekom en voor sy voete neergeval. En sy was 'n Griekse vrou, 'n Syro-Fenisiese van geboorte, en sy het hom gevra om die duiwel uit haar dogter uit te dryf. Maar Jesus sê vir haar, laat eers die kindertjies versadig word, want het is nie mooi om die brood van die kindertjies te neem en dit vir die hondjies te gooi nie. En sy antwoord hom en sê vir hom, ja, Here, maar die hondjies eet darm onder die tafel van die kindertjies se krummels. En hy sê vir haar, terwille van hierdie woord kan jy gaan, die duivel het uit jou dogter uitgevaar. En toe sy huis toe gaan, vind sy dat die duivel uitgevaar het en dat haar dogter op die bed lê. Jesus se woorde hier is nogals vreemd en in teenstelling met wat ons tot dusver van Jesus geleer het oor sy omgee verander. Die kindertjies verwys hier na die kinders van Israel en die hondjies verwys na heidense nasies. Jesus noem hierdie vrou 'n Griekse Syro-Fenisiese vrou as te ware, 'n hond. En dit is nie iets snaaks vir haar nie, want dit was die algemene siening van 'n Jood teenoor 'n nie-Jood in daardie tyd en kultuur. Maar as ons van nader kyk na die gebruik van die woord wat na honde verwys, sal ons sien dat Jesus praat van hondjies, wat daarop wys dat Jesus na 'n skoothondjie of 'n huishondjie verwys. Want dadelik antwoord sy dat die hondjies darm van die krummels eet, wat van die kinders se tafels val. Duidelik iets wat binne huis gebeur. Hoeveel keer het ons gesien dat Jesus verbaas was oor die ongeloof van die Joodse volk en selfs die ongeloof van sy eie disippels. Maar hier sien ons die uitsonderlike geloof van 'n heidense vrou. Geloof wat in die mag van Christus glo. Want sy glo dat al wat het van Jesus gaan kos om haar dogter van die bose gees te verlos, 'n krummeltjie van sy krag sal kos. Sy vra nie vir hele brood nie, maar net 'n krummeltjie en dit sal genoeg wees. Praat van geloof. Dit laat 'n mens dink aan die mosterdsaadjie. Hierdie optrede van Jesus teenoor hierdie vrou was ook om as les te dien vir Jesus se disippels wat ware geloof is. En ook weer eens dat tradisionele Joodse sienings nie noodwendig God se siening is nie. Dat God niemand sal wegwys wat na hom toe kom in geloof nie. Selfs nie vir jou en vir my nie. Here, help my om soos hierdie vrou te glo dat U genade vir my genoeg is. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het vandag. Kom luister gerus môre weer saam met ons op hierdie potgooi. Tot volgende keer. God se ryke seën.